skryf GA plus B kwadraat minus A minus B A plus B kwadraat. Wat is gemeenskaplik in daardie term? A plus B. Net A plus B of A plus B kwadraat? A plus B met sy kwadraat. As jy dit kan raak sien, dan dink ek het jy een gekrak, want dit is die probleem wat ons, of dit wat ek vir julle daar probeer illustreer, is dat selfs as daar 'n kwadraat by 'n hakkie is, kan dit 'n gemeenskaplike term wees. So ons kan A plus B kwadraat gemeenskaplik uithaal wat van in hierdie term oorbly. Kyk gou gou, as hierdie deel weer A plus B kwadraat, gaan dit mos net uitkanselleer, so daar gaan oorbly 1. En hier gaan ons kry A minus B. Nou goed, nou moet jy mooi kyk. Dan kry ons 'n hakkie binne in 'n hakkie. Nou wanneer dit gebeur, ek is 'n programmeerder, so ek gebruik ronde hakkies. Maar as ek skryf, as jy na agterkom, my binneste hakkie skryf 'n bietjie kleiner as my buitekantste hakkie. Wat ons baie keer in algebra doen, is om daai hakkie nou 'n blok hakkie te maak. Net om wat is dan minus te weer wat dit term is, hè? Okay, ons gaan nou onthou ons het nou hierdie gedeel en ons het hierdie gedeel om dit wat in die hakkie is te kry. Ek bedoel weer A plus B kwadraat. Dan staan minus. Sien jy, daai minus het nou oorgebly voor die hakkie wat jy kanselleer moet daai en dan bly daai oor. Nou goed, nou moet jy net een stapie verder gaan en van daai hakkie binne in die blok hakkie ontslaa raak. So dit word 1 minus A plus B en dis dan jou antwoord. Goed, kom ons kyk gou as ons nou nie raak gesien het dat A kwadraat en B kwadraat gemeenskaplik is nie. Dan sê jy vir my dalk ons sê maar hierdie is die verskil van twee vierkante. Omdat 25 volkome vierkant is A kwadraat, is dit A kwadraat of ordering op 4. Ons A kwadraat. 16 is A kwadraat is B kwadraat. So ons het dis die verskil van twee vierkante hier. Wat gaan beteken dat ons kan ons twee hakies maak. En een hakie se is die vierkantswortel van 25 A kwadraat wat vir my 5A gee. Ek sit dit in elke hakie en daar kry ek wat 4AB, die een hakkie kry minus, die ander hakkie kry plus. Maar as jy nou weer gaan kyk na hierdie hakkie, dan sien jy vir A, nou moet jy dan vir A gemeenskaplik soms kry. Wat gaan beteken as ek A uit daai hakkie haal, kry ek 5 minus 4B. En dan hierso sien ek weer eens vir A gemeenskaplik, soos ek hom daar uithaal, kry ek 5 plus 4B. En as ek nou hierdie A en daai A voor A by mekaar sit, dan kry ek mos A kwadraat. 5 minus 4B, 5 plus 4B. Ek moet seker van die voorbeeld af afgeskryf. Goed, in hierdie geval, ons het nie die verskil van twee vierkante nie, want ons het dekalefetief sien, jou eksponente is nie eers ewige talle nie. So die ander ding wat jy nou probeer is om te kyk vir, wel, dis wat jy in elk geval eers moet doen, vir iets wat 'n grootse gemene veelvoud, iets wat gemeenskaplik is. En wat kan in 12 en in 27 deel die grootste getal? 3. Is die mee saam met 5? Goed, so ons kan vir 3 uithaal. M to die mag 5, M to die mag 3. Wat is die toermag? M to die mag 3 gaan maar GGE wees, want by die exponente vat is hier die kleinste exponent. En dit sal wees M to die mag 3. Binne in die hakkie kry ons nou wat? En dan kyk vir die mag 5. Goed, 3 gaan in 12 en 4 keer, 5 minus 3 gee vir my m kwadraat, 7 minus 3 gee vir my m to die mag 4. 3 gaan in 27 in, 9 keer, m to die mag 3 gaan uitkanselleer, m to die mag 3 gaan uitkanselleer, en nou het jy die verskil van 3 vierkante. Goed, dit gee dan vir my 3, m to die mag 3, m to die mag 3, vierkantswortel van 4, 2, m kwadraat minus 3. 2 m kwadraat plus 3. Daai het ons. So dit is nie so moeilik nie. Mens moet net kop hou. Begin net hier die gemeenskaplike die GGF eerste te soek. Kyk, daar's ons IV en W waarvan julle nie hoef te gedoen het nie.
Goed. Het ek die verskil van twee vierkante? Ja of nee? Ja. Wat sê die res van die klas? Nee. Is hierdie hakie? Sê nou maar ek sou in die hakie se plek 'n X geskryf. En ek sou in die hakie se plek daar uitgeskryf. Is dit die verskil van twee vierkante? Ja, dit is. Met ander woorde, dit is die verskil van twee vierkante. Die verskil is net die grondstalle van daai goed is nou maar net 'n hakie. So jy gaan dis twee hakies hê. Kom ons maak dit nou maar blokhakies, want jy weet nou binne in die blokhakies gaan jy besit. As jy die vierkant wortel hiervan kry, wat gaan dit wees? Ja, A minus B. So kry ons skryf dit in elke hakie. En die vierkant wortel hiervan is A plus B. En ek skryf dit daar. En hier sit ek 'n minus, daar sit ek 'n plus of andersom. Sien jy nou, Kobus? Al wat nou oorbly is dat ons hierdie hakie moet verwyder, of die hakies wat binne in die blokhakie sit. So ek gaan nou binne in my blokhakie, hier staan ons eintlik plus 1, so kry ek. So as ek hierdie hakie verwyder, gaan ek maar net kry A minus B. Want plus 0 plus 3 plus, en plus 0 minus 4 minus. Hierdie minus gaan vir my daar gee, minus A minus B, so kry ek. Want ek kan ook nou hierdie hakie daar gee. So as ek daar gaan maal, dan is dit my tekens. Altyd as daar 'n minus voor hakie is, moet jy versigtig wees. Binne hierdie hakie, daar is mos 'n plus, so dis A minus B. Daar is ook 'n plus, so dis plus A plus B. En binne in die hakie kry ek nou terme wat gelyksoortig is, wat ek met mekaar kan tel. So in hierdie hakie, ek gaan nou maar weer ronde hakie sit. A minus A is wat? Leon, jou aandag is nie. Is 0. Minus B minus 0 gebeur. Is minus 2 B. En in daai hakie A plus A is 2 A. En minus B plus B is 0, so hy is weg. En dan gaan ons net hierdie twee hakies met mekaar maal en ons kry minus 4 A. In geval, ek wil nie vir julle sê, die oorspronklike vraag wat hulle daarvoor gegee het, was daar 'n plus 1/9 B kwadraat. Sê nie maar, dis 'n toets of 'n eksamen. Boaan staan daar faktoriseer. Dis jou opdrag. En jy kry nou 'n uitdrukking soos dit. Hier is niks gemeenskaplik nie. So ek kan niks uithaal as 'n gemeenskaplike term nie. Ek het nie die verskil van twee vierkante nie. Dan is jou antwoord kan nie faktoriseer nie. Of ongedefinieer. Maar jy moet 'n aanduiding gee dat jy gekyk het na die vraag en dat jy besef het hy het nie 'n antwoord nie. Anders gaan jy daai punt verloor. Maar as ons daar 'n minus gaan sit, was dit op jou oefeningie daar vir jouself 'n minus sit. Dan het jy die verskil van twee vierkante. As ek die vierkantswortel van 'n kwart moet kry, dan werk dit maar net so. Die vierkantswortel van 'n kwart kan ek gaan skryf as die vierkantswortel van 1 gedeel deur die vierkantswortel van 4. En dit gee dan vir wat se vierkantswortel van 1. En die vierkantswortel van 4 is 1. Dit gee dan vir my 'n half. So ek kry in een hakkie 'n half en in die ander hakkie ook 'n half. Natuurlik a tot die mag 3, maar dit sal ons nou die vierkantswortel van a tot die mag 6 wees. Dieselfde doen ons met 'n negende. As ek 'n 9 se vierkantswortel wil kry, is dit dieselfde as die vierkantswortel van 1 op die vierkantswortel van 9 en dit gee vir my 'n derde. So dan skryf ek 'n derde b en dan skryf ek 'n derde b en hier kry ek 'n minus, dan kry ek 'n plus of andersom. So dis nie moeilik net omdat daar 'n breuk in is. Goed, as julle regte kan verduidelik. Kyk gou op die bord. Het ons die verskil van twee vierkante? Ja of nee? Ja. Definitief. 4 is 'n volkome vierkant. Die feit dat die hakie 'n kwadraat het, maak van hom 'n volkome vierkant. 9 is 'n volkome vierkant, daai hakie het 'n kwadraat, so is 'n volkome vierkant. So wat nou oorbly is, ek maak nou twee hakies en ek maak nou maar daai hakies blokhakies, want ek weet ek gaan nou nog hakies binne in daai blokhakies skryf. Nou vat ek hierdie term. Vierkantswortel van 4 2 vierkantswortel van daai hakie x minus i, hou dit net in die hakkie, voorlopig. Minus, wat gaan daar wees? 3. Vierkantswortel van daai? X plus i. En nou skryf ek presies dieselfde in hierdie hakkie, 2
x minus y, maar ek skryf plus tussen dan 3x plus y. Net kop. Binnen my haakies gaan verwyder ek nou nie die haakies. So ek kry binnen in die haakie 2x half by minus 2y. Minus 3x minus 3y. Hierdie haakie 2x minus 2y plus 3x plus 3y. En nou gaan ek die gemeenskaplike, ag die gelyksoortige terme by mekaar tel. Ronde haakie plus 2x minus 3x gee vir my minus x. Minus 2y minus 3y gee vir my minus 5y. En hierdie haakie plus 2x plus nog 3x gee vir my 5x. Minus 2y plus 3y gee vir my minus y plus y. Plus y. Minus 2 plus 3, van ons verstap wees. Goed. Al wat nou oorblij is, dat jy, kyk, hierdie is die antwoord. Jy kan ons so los. Maar meeste van die tyd hou ons nie van hierdie minus, wat ons daar hier kry. So wat jy kan doen, is om die minus buiten kan die hakkie te sit, en dan binnen in die hakkie vir ander jou tekens sit. En dan lyk hy soos dit. Klaar, want as ek die minus hier so sit, minus maal plus geen minus, minus maal plus geen minus.